Goeiemôre vriende, hier op hierdie Saterdagoggend, die 13de Junie 2026. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. So Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons ons daaglikse brood asseblief. Vergewe ons ons sonde en ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ons gaan aan met die geloof, vriende. Ons het gister 'n bietjie stil gestaan by Henog en by Noag. Ek het vir julle gesê, konteks is baie belangrik. Hoekom skryf die Hebreërs skrywer oor geloof? Geloof wat hy sê om te glo, om seker te wees van die dinge wat ons nie sien nie, om oortuig te wees, liewe vriende, van die dinge, om geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Raak altyd so die mekaar met dit weer. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. So hy kom praat in die spesifieke konteks met hulle, waar hulle moedeloos is, waar hulle besig is om eintlik al hulle geloof te verloor, hulle word vervolg. Besluit hulle maar terug gaan na hulle ou weer toe. Dit is net nie die moeite werd nie. En dan kom sy vir hulle, hoor hierso, geloof is nie altyd so maklik nie. Dit is hoe geloof is. Kom ek vertel gou 'n bietjie vir julle, kom sê vir hulle van 'n paar van julle oumas en oupas en hoe het hulle gewerk. En dan vertel hy hulle 'n bietjie van Henog en dan vertel hy hulle 'n bietjie van Noag en dan kom vertel hy hulle 'n bietjie van Abraham. Ek wil sê die volgende oor Abraham. Hy sê omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek toe wat hy as deel ontvang het. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Net dit is ek het al baie daaroor gepreek in die verlede ook nou, waar die Here vir hom sê, hoor, jy trek weg, ek sien jou wys waarna jy gaan. Nou ons lees sommer baie maklik daaroor en dit klink, wat, dis great, maar daar's niks great daar nie. Dit is wat die Here nou vandag vir jou sal sê, terwyl jy 'n werk het maak nou nie saak by wat se firma jy 'n werk het nie. Kom ons sê jy het 'n goeie pos ook daar, né? Hy was daar wel taamlik ryk ou Abraham. En die Here sê vir jou, okay, jy nou klaar maat, hoor jy so gaan huis toe, pak op, kryf jou 'n lorry, sit al jou meubels daarin en dan begin julle so lank ry. En ek sê julle wys waarna jy gaan. Ek bedoel, ons sal vir ons sinne afgaan. Ek bedoel, dis mos onverantwoordelik, né? Totaal onverantwoordelik. Waar nou begin ons so stadig gaan opry na Johannesburg. Nou dink ons sommer by onsself, nou as ons nou daar kom, wat nou, en God nog nie vir ons gesê nie, hy gaan ons die wys die plek. Nou al land ons hier bo in Afrika en so, dis mos alles wat deur hy se gedagtes gaan. Maar dieselfde goed wat deur Abraham se gedagtes gegaan het, dis mos maar dieselfde vriende, hy was soos ek en jy. So vir hom om soveel geloof in God te stel, dat God vir hom sê, hoor jy ou boet, vat jou goedjies, pak op, trek, ek sien jou so wys. So by the way, ek sien jou wys want dit is 'n bietjie next level van geloof. En dis hoekom die Hebreërs skrywer dat hy inskrywe vir hierdie ouens om te sê, hoor hierso, dit is nie so maklik nie. Wanneer 'n ou kind van die Here is dit nie so maklik altyd nie, né? En dan kom sê hierdie goed vir Abraham. Dit is nie so maklik as jy Noag vat, word bespot, wat hy het jare gevat om die ark te bou. Die ouens sê, wat, is jy nou mal man? Waar kyk hoe lyk dit? Ons amper in 'n woestyn. Nou kom staan en bou jy hierdie enorme ding, as jy vir jou sinne beroof, né? Dit is wat geloof in God, wanneer God vir jou sê om goed te doen, wanneer hy vir Henog, wanneer hy vir Noag sê om goed te doen, wanneer hy vir Abraham sê om goed te doen, vriende, dan sit die ligte musiek nie, dit mense kan jou bespot, mense kan dink jy's mal. Dieselfde met Abraham, nee, daar gaan jy Abraham, ek wonder wat het Sarah hulle baie stadium van hom gedink, nee, sy vrou en sy kinders en sy mense wat vir hom gewerk het, wat het hulle gedink? Ek dink hulle het gedink, hierdie het heeltemal die plot verloor, nee. En dis wat hy kom sê vir hierdie mense, kom sê, hoorie, desondanks, maak nie saak hoe absurd dit klink nie, as die Here vir jou iets vra, doen dit, né? Noag, doen dit wat ek vir jou sê, bou die ark. Abraham, ek wil hê jy moet trek, Abraham, trek. Miskien kom die Here vandag na jou toe. En ek wil sê vir jou, my kind, ek wil hê jy moet emigreer. Ek wil hê jy moet Pretoria toe gaan. Ek wil hê jy moet van Johannesburg af Kaap toe kom, wat miskien lekkerder is, né? Wat ook al.
Moenie daai stem net een kant toe skuif nie. Want die Here kom praat nou nog met ons, die stukke ou stofmannetjies maar soos ek, liewe vriende, en stofvroutjies, ons almal dis mos nog maar predikante. Ek het al baie vir julle gesê, ek's 'n pulpitminister, julle is maar net die marketplace ministers. Ons is almal predikante. Die Here gebruik ons die hele tyd. Ons moet net beskikbaar wees om vir hom te werk. Daarom kom gebruik die Here miskien vanoggend vir my om met jou te kom praat. Sê jy's moedeloos daar waar jy is en jy voel miskien selfs vervolg daar waar jy is, watter mate dit ook al mag wees. Glo net, hou vas. Hou vas. Kyk net jy nog, kyk 'n bietjie na Noag. Dit is altyd gelyk, is simpel wat hy doen. Maar hy het dit gedoen. Hou vas aan Noag, hou vas aan die voorbeeld van Abraham. Abraham het nie geweet waartoe hy moet gaan nie. Hy's clueless waartoe hy moet gaan, maar hy was gehoorsaam aan God. Hy het God 100% vertrou. Dit is wat geloof is. Geloof is om God 100% te vertrou. Liewe vriende, met die besluite wat ek en jy moet neem. Nee, miskien is hierdie boodskap vanoggend spesifiek vir jou binne die konteks van die Hebreërs, liewe vriende wat moedeloos was omdat hulle vervolg is. Die ding het te veel vir hulle geraak, nee. En dan hierdie Hebreërs skrywer vir ons sê, vergeet van die omstandighede, vergeet van al die goeders. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, oortuig te wees van die dinge wat ons glo. Hou aan God vas. Wanneer God vir jou sê soos in Noag, bou die ark, wat jou ark ook al mag wees. Of hy sê vir jou soos Abraham, trek uit jou land uit na 'n plek wat ek jou sal aanwys, né? Dan liewe vriende, maak ek en jy seker dat is, en jy nie seker is nie, gaan soos 'n Gideon, sit die vliesie maar uit by die se Here. Jammer, maar ek is maar 'n bietjie ongelowig. Here, maak vandag maar die dingetjie, hierdie vliesie nat en rondom droog en die ander dag andersom, né? Here, asseblief help my. Maar wanneer jy weet die Here se stem is daar, die Here praat met jou, do it. Just do it, soos die Nike advertensie vir ons sê, né? Mag julle God se liefde ervaar, vriende, mag julle sy genade ervaar, Jesus Christus se genade, mag julle die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.